Jo, hierdie cinnamon buns wat jy gemaak het is darem maar baie lekker, Karla. Dankie, mamma. Is jy reg vir die week? Ja, ek's 'n bietjie bang, maar ek sien verskriklik uit om my maatjies weer te sien en die De Kleine Fynproevers filmsessie. O ja, dis weer die week. Ja, Jo, is jy opgewonde daaroor? definitief. Waarna sien jy die meeste uit? Om die uitdagings te doen. Dis vir my baie lekker. Maar wat dink jy daarvan? Ek dink dis vrek oulik hoe hulle dit gedoen het daar. Hoe hulle na julle kyk en hoe julle sorg en julle kreet is so oulik. Julle is darem 'n oulike spannetjie. Ja, wie dink mamma gaan wen? Ek dink ek en jy weet albei. Ja. Monies. Het jy enigiets gekoop wat ek daar kan eet? In die kar, skool toe of in my kosblik? Weet jy, dit herinner my. Jy gaan van jou lekker cinnamon buns eet en dan het ek vir jou jou gunsteling neute gekoop. Cashews. Baie dankie, mamma. Okay my skat, dankie. Vir ons as ouers is dit 'n voorreg om vir Lara te sien deelneem aan De Kleine Fynproevers waar sy haar bes te gee. Ek dink ook dit is 'n ongelooflike ervaring vir die kinders en is dit wonderlik dat hulle kan deelneem aan hierdie kompetisie. En natuurlik staan ons bankvas agter Monies. Die ervaring sover was baie positief om uit te beeld oor die gesonde kosblikke wat ons moet pak en 'n gesonde leefstyl te hê. Van die lekkerste uitdagings wat ek al aangepak het. Om voor 'n kamera uitdagings te doen, is vir my verseker iets nuuts. Die opnamedag by Menlyn Mine Spa was vir my baie opwindend en ek kan nie wag om die res van die episodes op te neem nie. Om my sussie op die TV te sien maak haar famous. Ek dink my sussie is een van die beste kokke. Daarom dink ek Monies gaan wen. Vir my was die heel lekkerste om die kosblik uitdaging. Ek sien uit om julle te wys wie's baas in die kombuis. De Kleine Fynproewer is verseker 'n baie oulike inisiatief wat kinders die geleentheid gee om in die kombuis te kook. Die professionaliteit en die detail van die span het my verseker verras. Ons is verskriklik opgewonde vir die episodes wat gaan kom. Hallo, ek is Rut van Hoven. Ek is in Monies graad 7. Ek is deel van die De Kleine Fynproevers. En hierdie is Marion. Marion is ook by Monies in graad 2 en ek is Rita, Rut se ma. So Rut, hoe was die Kleine Fynproewer vir jou? Dit was baie lekker. Dit was just so exciting om soos op 'n video op YouTube te wees en om soos saam die ander Monies is al hierdie soos goed te doen, challenges. Challenges. Ja. Dit was opwindend. Goeiedag, my naam is Fergie Legrandsie en ek is in die junior span vir Laerskool Monument Park. En vandag stel ek vir julle voor aan my boetie Henry. Ons het baie lekker scones saam gebak. Goeiedag almal. My naam is Henry Legrandsie. En ek is baie bly dat Ferrie in die kookingskompetisie gekom het. Ek hoop hy gaan goed doen en ons het baie lekker scones saam gemaak. Goeiedag, ek is Jacques Legrandsie, Ferdi en Henry se pappa. Die fynproewer kompetisie is 'n wonderlike geleentheid vir die kinders om hulle bak en brou en kookvernuif talente uit te leef in die kombuis. Goeiedag, my naam is Danielle Grandsie en ek is Ferdi en Henry se mamma. Die kompetisie is werklik waar 'n platform waar die kinders hulle kreatiwiteit in die kombuis definitief kan uitleef en ons ervaring is absoluut positief. Goeiemôre almal, Zoe hier. Die eerste opname was baie opwindend. Ek was mal oor my nuwe voorskoot en om die pragtige winkel te sien. Ek was ook 'n bietjie op my senuwees oor wat ek moet sê en hoe ek gaan lyk op TV. Maar toe ons eers begin, was dit baie pret gewees. Ja, vir ons almal was dit 'n nuwe avontuur om deel te wees van 'n TV-opname. En Zoe het dit baie geniet en is baie opgewonde oor die volgende episode. Sien julle almal weer binnekort. Hallo julle, dit is ek Monay Kloete en vandag gaan ek julle vertel hoe lekker dit was by Menlyn Mine Superspar. Eerster het ek baie van dit gehou om te help met die video wat jy kan sien van al my maats en ek. Toe Tweede het ek baie van dit gehou om met al die mense rond my te praat en een maatjie wat ek ken. Derde was die kos lekker. Ons het spur gekry en ons het ook koeidrank gekry. En ek het baie van die meisie wat ons gehelp het om te praat gehou, omdat sy is mooi en oulik. So Emma, hoe het dit gevoel die eerste keer wat hulle jou naam aangekondig het by die skool om te sê jy is een van die kleine fynproevers wat gekies is? Dit het baie cool gevoel en ek was baie opgewonde. En hoe was dit toe julle die opnames gaan doen het die eerste keer? Ek was so klein bietjie senuweeagtig, maar nie regtig nie. En waarna sien jy die meeste uit? Na die junior uitdagings toe. Maar jy kan nie sien nie, dan moet jy ry en goeders en dan moet jy jou hand opsteek as jy dink jy het die regte vrug. En sê nou hulle sê vir jou jy moet 'n lekker pizza maak. Wat 'n pizza sal jy maak? Hawaii. Of dalk hierdie mushroom nie. Miskien 'n almond kaas een wat ons mos nou die aand geëet het. Ooh, lekker.